Boelie is en omdat hy al voor die tyd sulke kak aangevang het, het hy toe advantage gevat en gesê, "Ek sal jou help." So wat sy self in haar confession gesê het, verstaan jy? Dit maak vir my alles sense. So ja, hulle is altyd skuldig. Ek dink persoonlik dink ek Linda is meer skuldig. Maar dis my persoonlike opinie. Ek dink eerlikwaar hy is meer skuldig aan dit, omdat hy history al gehad het nog voordat hy en Rihanna vriende geword het, het hy al 'n history gehad van hierdie kak aanvang. Ja. Ja, ag Nina, ek wou eintlik fokol van daai accounts weet nie. Ek het nou gisterand gesê ek gaan nou nie verder oor haar praat nie. Sy los my uit, ek los haar uit. Niks teen jou nie, maar wat ek sê, Ja, ek nee, nie my nee. opinie. Wayne het dieselfde gedoen. Hy het 'n tipe van 'n skietstilstand geroep. Ja, maar wat ek net op die oomblik sê is, kykie, my view op dit is dat as dit by, jy moet nie wegstap met die later nie, liefie, maar los hom nou later. En dankie, my liefie. My ding is nou, soos Rihanna het opgehou met haar kak, heeltemal. Maar wie is die bliksem wat aangehou het? Aangehou het scam, aangehou het mense dreig, aangehou kak maak op die platform, Linda. Maar Die die mense mense is bang vir maar die hom, mense of hulle is was. nee, maar hulle fucking entertain hom, hulle lag vir hom, hulle laat hom aangaan, hulle vergewe hom tot almal beskuit het hom vergewe. En ek is soos in, julle laat die man fucking wegkom met moord. Julle laat hom wegkom met moord. Want ek sê nou vir jou, hy is die mastermind, nie Rihanna nie. Ek is baie kwaad vir Rihanna. Ek sal nooit om dieselfde kampvuur weer as Rihanna sit nie. Maar ek is 'n baie redelike mens as dit kom by, as jy vir my gaan vra. Ugh, ek het nie geskree nie. Ek het nie fucking geskree nie. Ek het rustig gepraat. Ag nee, hou op help Ek wil skree. net saamgesels. Hulle wil net ook hulle opinie gee. Ek fucking hou my stemtoon laag, want ek sit hier op die stoep. Ja, so my gevoel is net dat Rihanna het opgevolg en sy het opgevolg met my en Jan en ek is baie kwaad oor sekere ander dinge wat ek vanoggend ook vir haar gesê het waaroor ek kwaad is. Oor die kak wat sy op die platform versprei het van ons. So ons goeders gaan ook verder. Maar as dit kom by die accounts, Linda, my chom, jy is die mastermind. Nie Rihanna. Ek voel, Nina, my opinie oor hierdie hele account storie, mag dit nou wees wie skuldig is. Ek voel hoe meer hulle daaroor praat, hoe meer gaan daar net weer 'n fake account opspring. Jy hoor wat ek sê, want Ja, maar kan ek die vir jou vuurtjie brand en dan gooi almal die hele tyd petrol en nou is dit al 'n fucking veldbrand. Maar kan ek net vlugtig vir jou iets sê? Ja, jy mag enigiets vir my sê. Okay, wat vir my baie suspicious is wat onlangs gebeur het, is ek dink dit was 'n maand terug of 2 maande terug, min of meer. Ek praat onder korreksie met time frames. Was Linda baie kwaad, want die platform het hom begin uitdruk. Okay? Ja. Ek kan dit onthou, yes. Onthou jy dit? Nou was baie kwaad en toe iewers skielik het hy hierdie nuwe Punisher accounts op. Ja. Jy's reg. Toe doen dit, ja. Ja, toe spring dit ewe skielik op. Dis ek soos in, what the fuck. Daai het Christian van der Merwe ene wat gerank het. Né? Wat 'n fake gemaak het van Christian. Nou daai vorige aand het Linda my gebel en hy het vir my vir geld gevra en ek het vir hom gesê, Linda, dit was toe Bixby vet toe was vir sy operasie. Toe sê ek vir hom, Linda, ek het nie geld om vir jou te leen nie. Ek het my kat by die vet gehad. Hy moes 'n operasie gekry het. Fucking ek moes al my sente bymekaar tel en die medical aid wat jy moet nou eers betaal, dan claim jy terug. Sy by sy moer vir my. Toe sê sy vir my, ja nee, nou sal die platform sien. Nou sal die platform sien hoe maak hy geld. Toe fucking die volgende dag, toe fucking spring daai Christian van der Merwe fucking en ek sê, maar daar rank die ou. En ek onthou, ek kan nie onthou hoekom het ek na Christian hulle toe gaan. Ek dink was iets met Rihanna te doen. En toe het ek nog gesê, ek het iewers te gesê, dis snaaks dat iemand altyd geld soek en gisteraand kon hy nêrens regkom nie en vandag rank hy op 'n false account. Nou daai selfde Christian van der Merwe account het verander in die nuwe Punisher account in. Yes, ek hoor jou. Verstaan jy?